Die Romeineboek vertel dat God sy storie skryf deur mense wat glo, maar ook deur mense wat hul teen God se liefde verhard. God verdra die mense wat hul teen hom verhard en hy roep hul tot bekering. Tog is daar net een manier waarop ons gered kan word en dit is deur geloof in Jesus Christus. Romeine 1 vers 16 tot 17 sê dat God mense net vryspreek omdat hulle glo. In Romeine 9 vers 30 tot 33 praat Paulus oor sy eie mense wat nie wou glo nie. Hulle wou deur hulle eie prestasies gered word. Hulle het vir hulle 'n wet gesoek waardeur hulle gered kon word, maar het nie by so 'n wet uitgekom nie, want daar is nie so 'n wet nie. Die Israeliete kon nie God se vryspraak kry nie, omdat hulle nie in Jesus Christus wou glo nie. Christus was vir hulle 'n struikelblok, want hulle wou nie aanvaar dat Christus vir al hul sonde en skuld aan die kruis betaal het en dat niks wat hulle self doen hulle by God aanvaarbaar kan maak nie. Hulle wou self op hul eie manier by God uitkom. En dis presies ook waar ons vandag staan. Daar's baie mense wat glo dat ons die Joodse Sabbat en van die Joodse feeste moet vier. Hulle glo ons moet Joodse name vir God en Jesus gebruik, terwyl die evangelie duidelik sê dat ons deur Christus alleen gered word. Wil jy nie dalk ook op jou eie manier, deur dit wat jy doen, by God probeer uitkom nie? Sê jy nie dalk geloof in Christus plus die Sabbat nie? Of dalk glo jy ook dat jy die Joodse feeste moet vier en die Joodse name vir Jesus en God gebruik. Wat is dit anders as jou eie manier en jou eie prestasies? Is God se redding deur geloof in Jesus Christus nie vir jou genoeg nie? God se manier is geloof in Jesus Christus. Wat is jou manier?